Welkom by ons Woensdag aand vertonings van die Vryseburg Lincoln Toneelfees. En dis lekker om te sê die 49ste Vryseburg Lincoln Toneelfees. Ek is op mic, kom gebruik ek hom nie. Nee, dit is veel beter. Projeksie. Ons is baie bevoorreg om tydens die Logan Toneelfees elke jaar vir Gerry Lemmer, 'n verteenwoordiger van die ATKV, hier te hê. Gerry, baie welkom hier op die verhoog vanaand en kom vertel vir ons van die ATKV asseblief. Kom ons gee lekker applaus. Baie dankie. Baie dankie goeienaand dames en here. Het is lekker om vanaand weer op die verhoog te staan. Dis lank sir, dis heerlik. Baie baie dankie. Die ATKV is amper 100 jaar oud en oor baie jare doen ons baie vir kuns, kultuur en ook gemeenskapswerk daar buite. Toneel is vir ons baie belangrik, want dit is een manier hoe ons in ons jong mense kan belê. Want ons jong mense is die toekoms. En dit is hoekom hierdie fees vir ons so geweldig belangrik is. Want vir baie jare ondersteun die ATKV hierdie fees vir een rede. Want hierdie fees bring gemeenskappe bymekaar. Hierdie fees bring mense uit 'n verskeidenheid van verwysingsraamwerke bymekaar in een saal. Hierdie fees bring rugby spelers op die verhoog, dat ons kan sien hoe hulle ook kan sing, toneel speel en dans. En dit het ons gisteraand gesien. Daai reuse jong man, hè? Dit is ongelooflik. So Gerard, dankie vir wat julle doen. Die ATKV groot waardering vir julle en julle hele komitee, vir julle hele dorp, vir julle gasvryheid. En ons sien baie uit daarna om die 50ste jaar saam met julle te vier. Dames en here, laat die toneelspel begin. Baie dankie, Gerard. Vir al ons besoekers en deelnemers en eregaste en mense wat kom kyk in die aande, vat asseblief enige gedagte van ons kant af as toneelfees saam. As julle terugkeer na al die groot plekke soos, ek weet nie, Upington en Bellville en Somerset Wes en Somerset Oos en reg oor die land. Ek sê altyd, jy weet nie later in jou lewe waar die lewe jou gaan neersit nie. Miskien het jy droom om ingenieur in New York te wees. Later in jou lewe gebeur iets anderste en jy eindig as posmeester op Posmasburg. Maar maak nie saak waar die lewe jou sit eendag nie. Moenie dat die groot of die kleine van 'n dorp jou beïnvloed dat jy nie kan iets, 'n projek loods en dit baie suksesvol doen nie. Want dit is nie afhanklik van die grootte van jou dorp nie. Dit het te doen met die grootte van die hart. So vat asseblief daai gedagte van ons kant af saam met julle almal. Baie dankie. Ons roep graag na vore regisseurs wat met groot ywer werk aan hierdie projek deur vir ons toneelstukke te bring. Ek roep graag na vore van Laerskool Eikestad, Marliese Blom. En hoe was my liggie? Elrisie Malan van Hoërskool Figart Park, of 'n verteenwoordiger asseblief, van Duineveld, Jolene van der Westhuizen en Caitlin O'Connell. The next page. Sunay Roelofse en Elari Campbell, sê ek dit reg? Waarskynlik nie. Baie dankie. En dan weer Jolene van der Westhuizen en Caitlin O'Connell. Maar ek dink hulle is al hier. En dan vra ek graag vir Ilani de Klerk om vir julle elkeen 'n geskenkie te oorhandig. Ek dink julle praat baie keer om daar is met my. Ek praat net met Ilani. En waar is ons man? Tolan, ons het so 'n magician hier agter. As jy baie dankie. Baie dankie. Oeh, baie dankie. Baie dankie vir julle moeite. Baie dankie. Dames en here, kom ons begin dan vanaand se vertonings. Daar is 3 produksies en dan pouse. Ons verwelkom al die pad van Stellenbosch af, Laerskool Eikestad. Hulle neem deel in die laerskool afdeling met Mengelmoes Kardoes. Dit is 'n nuut geskrewe teks.